Persoonlikheid verwys na die unieke stel eienskappe, en gedragspatrone wat 'n individu se reaksies op verskeie situasies definieer. Dit speel 'n sleutelrol in die vorming van houdings, voorkeure en besluite en beïnvloed hoe mense met die wêreld rondom hulle omgaan. Persoonlikheid omvat blywende eienskappe en kenmerke wat individue onderskei. Dit weerspieël konsekwente patrone in gedagtes, emosies en gedrag oor verskillende kontekste. Komponente van persoonlikheid, eienskappe, blywende eienskappe soos introversie, ekstroversie of openheid vir ervaring. Temperament, die aangebore aspek van persoonlikheid, dikwels beïnvloed deur genetika. Waardes en oortuigings, diepgewortelde beginsels wat gedrag en besluitneming rig. Theorie van persoonlikheid, psigoanalitiese teorie, Freud, stel voor dat persoonlikheid gevorm word deur onbewuste begeertes en kinderjare ervarings. Eienskapsteorie, Allport, Eysenck, fokus op die identifisering en meting van stabiele eienskappe, soos die groot 5, openheid, pligsgetrouheid, ekstraversie, inskikkelikheid, neurotisme. Sosiale leerteorie, Bandura, beklemtoon die rol van die omgewing en waarneming in die vorming van persoonlikheid. Humanistiese teorie, Rogers, Maslow, beklemtoon persoonlike groei, selfverwesenliking en individuele potensiaal. Invloede op persoonlikheidsontwikkeling, biologiese faktore, genetiese predisposisies en fisiologiese eienskappe. Omgewingsfaktore, kulturele, sosiale en familiale invloede vorm persoonlikheid. Ervarings, lewensgebeure en persoonlike interaksies dra oor tyd by tot persoonlikheidsevolusie. Persoonlikheid in verbruikersgedrag, persoonlikheid beïnvloed voorkeure, koopgewoontes en handelsmerkloyaliteit. Bemarkers gebruik persoonlikheidsinsigte om verbruikers te segmenteer en advertensieboodskappe aan te pas om met spesifieke eienskappe te resoneer. Persoonlikheid is 'n komplekse en dinamiese konstruk wat beïnvloed word deur beide aangebore en omgewingsfaktore wat individuele gedrag en keuses vorm. Begrip van die aard daarvan bied waardevolle insigte in menslike interaksies en besluitnemingsprosesse.